Weet jy wat, vandat ek 'n jong seun was, het daar verskriklike klomp uitsprake gekom rondom eindtye en wegrapings en bloedmane en ek weet nie wat se nonsens alles. En dit is nou die jaar 2026 en ek onthou laas jaar 2025 rondom die 21ste, 22ste, 23ste September is daar weer na soveel jare elke keer weer net 'n voorspelling gemaak en hierso is dit nou, dis nou die eindtyd. Jy sien, want die leerstellinge wat uit die weste uitgekom het van die Amerikaners oor die jare, hulle het nooit vir ons kom sê, jammer, ons het vir julle gelieg nie. Al wat hulle gedoen het, is hulle het hulle datums gaan aanpas en net nuwe voorspellings gemaak en nuwe boeke geskryf en nuwe publikasies gaan maak. En onthou, die regerings het hulle gesponsor vir hierdie boeke wat hulle publiseer het. En hierdie skrywers het miljoene gemaak. Hulle het multimiljonêers geword deur vir ons te lieg en ons het dit vir soetkoek opgeëet. Ons het dit vir soetkoek opgeëet en ek sal dit nooit vergeet nie. So ons moet gaan kyk wat sê die woord van die Here.